Yes, boys and girls. Lekker man, lekker. Ja, hierdie getypoel sal hulle moet bietjie begin uitgrawe. Dit is Donderdag vandag. Hoor, is Vrydag, dan is dit weer lekker. Ah, lekker, lekker. Sê, vandag is dit lekker op die beachie. Is bietjie bewolk, soos julle kan sien. En daar's 'n geniepsige koue windjie, so liggies een, so liggies een. Ons is hier met die wilde hond op die strand. Besig om krappe te jag. Maar sê, jy weet een ding van honde, nê. Ons het nou die dag 'n insident met 'n Engelsman gehad met 'n motorbike hier bo. Ja. Sy het vir hom geblaf toe ons uit die kar uit klim. En toe like hy dit net, hy sê, "Oh, dogs are not allowed here." Toe bewys dit nou net 'n ding, 'n hond, nê, sense 'n persoon se karakter, wie hulle is. As jy asshole is, like honde jou nie. As jy 'n nice ou is, jy's 'n good guy. Nee, jy's 'n goeie mens. En jy's lief vir diere en al daai goeders, dan like honde jou en katte en selfs kinders. Maar want ons sien wat die wilde hond ook nie. Sy grom net vir sekere ouens en mense. Nee, en gewoonlik weet ons dan, daai ou, die moontlikheid dat dit 'n asshole is, is 99,9%. Iets is fout met daai fokker. Hy's 'n doos of was iets major fout met die fokker. Ja. Nou honde is 'n goeie indikasie van wie 'n mens is. Van wat so as honde jou nie like, het ek nuus vir jou, jy's 'n fucking doos. Ja. Ja. Kyk, ek is 'n asshole met mense wat dit verdien, jy weet. Maar diere oor die algemeen hou van my. Honde, katte, min outjies wat vir my knorrig is. So, ja. Daar sê. Julle moet julle daggie geniet, julle donderdaggie. Ja.